Wees 'n Joshua. Hou jou lewe op die regte pad. Hou jou lewe op die regte pad. Ons het eintlik met Josef ook daar gepraat, maar Joshua 1 vers 8 sê die Here vir hom, hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf is staan, dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Nou, hier is 'n baie maklike redenasie. Hier is nie 'n eksterne boek nie. Hier is die woord van die Here. Die Here sê, luister, ek het 'n boek vir jou gegee. Ons praat van die wet op daai stadium. Alles is, die eerste 5 boeke was toe nog nie heeltemal geskryf nie. Hy was nog besig, maar Moses het dit klaar oorgedra. So hy het die eerste 5 boeke, die Pentateeg, en hy sê, dis die goed, dis jou rugsnoer, dis jou riglyn. Lewe daarvoor, dis my woord. Ek het dit vir jou gegee deur Moses. Bly nou daarby. Moenie daarvan afwyk nie. Nou, interessant, kyk ek vir julle Joshua 1 vers 8 in Hebreëus gesit. Wie van julle kan Hebreëus lees? Ek gaan nie vir julle lees wat julle gaan nie verstaan nie. Mag ek vir julle sê wat staan daar? Hoorie, ek kan nie meer so goed Hebreëus lees nie. Ek sal lank vat om dit nou vir julle mooi te lees. Maar die van julle, wie van julle die 53 vertaling vanoggend, die ou vertaling, seker op die ander. 53 vertaling. Nou die van julle wat die 53 vertaling het, sal lees daar staan: hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitgaan nie. Dis 'n baie vreemde term as jy nou dink daaroor. Die nuwe vertaling sê jy moet jou lewe, dit moet die rugsnoer wees. Nou rugsnoer, as jy nou 'n perd vat en jy, wat noem mense die ding wat jy om sy snoet sit? Ek ren die perd, jy hele weet. Dan kan jy hom, dan met die teels kan jy hom dan bestuur, reg? Dis wat die woord van die Here moet wees. Nou, ek het gedink, hoe gaan ek dit illustreer? Ek het gedink vanoggend vir julle sê, weet julle wat? Ek is regtig oortuig in my hart. 100% oortuig. Tygerberg Gesinskerk is die kerk wie se asems die lekkerste ruik op 'n Sondagoggend. Dink julle nie so nie? Hulle kan 'n opname kom maak. Nou, okay, nou hoekom vertel ek julle hierdie storie? Want dis eintlik, as jy dit letterlik sou verstaan of wil hoor, jou asem moet ruik na die woord van die Here. Nou ek weet dit, vir ons is dit 'n bietjie gross. Wat Johan, wat se goed praat jy nou? Dit is nou nie lekker nie. Kom ek ruik 'n bietjie of jou asem ruik. Dis nie wat waarop ek gaan jou lewe moet so vol wees van die Here, so vol wees. Jy moet 'n doelbewuste besluit neem om te sê, ek gaan die rugsnoer van my lewe is God se woord. Wanneer mense aan my stamp, moet God se woord uitkom. Niks anders nie. Wanneer jou mond oop gaan, sê die Here vir Joshua, moet my woord uitkom. Mense moet weet wanneer hulle met jou te doen kry, as jy die pad uit, jy verteenwoordig my, dis al wat jy doen. Dis waar ek en jy moet wees. Ek en jy moet al wees dat ons sê, ek het my lewe in lyn met God se woord. Wanneer mense, wat ook al om my gebeur, of hulle lelik is met my, hulle kritiseer my, hulle lieg my, hulle doen my in, wat het ook al is, maak nie saak nie. Elke liewe mens moet kan sien in my lewe dat Jesus daar is. En dis hoekom my lewe moet in lyn wees met God se woord, moet in lyn wees met die Here Jesus. Hulle moet weet. Nou, dalk moet ek net 'n paar waarskuwings sê, want hierdie is 'n groot uitdaging wat ek en jy die res van ons lewe moet aanvaar. Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 12, hy sê: "Daarom wie meen dat hy staan, moet pas op dat hy nie val nie." Met ander woorde, hierdie is amper daai prentjie wat ons nou opgehaal het van daai, jy moet op die lyn bly. En dis nie iets wat vanselfsprekend kom nie. Dis 'n keuse wat ek elke oggend moet neem. Ek moet elke oggend, Paulus waarskei in Galasiërs 6 vers 1, broers, as iemand van julle in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die gees laat lei, so iemand in die gees van sagmoedigheid reghelp. As daar een van julle wat in sonde is, dan moet ons mekaar in die oë kyk en sê, luister, daai is nie aanvaarbaar vir die Here nie. Dis verkeerd. Dit moet verander. Jy kan nie dit doen nie. Stem julle saam? Maar dan sê Paulus, ek moet kyk ook, ek moet versigtig wees, want ek kan ook in die versoeking kom. So hier is 'n lewenslange besluit wat ek moet neem om koersvastheid te hou in my lewe volgens die woord van die Here. Ek moet gereeld, moet ek op my kompas kyk wat die woord van die Here is. Ek moet gereeld op my kompas kyk en sê, is ek nog by True North? Is my noord nog reg? Is ek nog op die Here se pad? Of het ek, en daar kan ek gou hier stil staan. Kom ek gooi dit net eers vir ons as gemeente oop. En hoorie vriende, as ek ooit sê jy, ons het homiletiek geleer, jy mag nie sê jy nie, want dan staan jy op die kansel en jy wys vinger. En mis regtig nie my gesindheid nie. As ek sê jy, dan bedoel ek ek ook. Oké, okay, is dit reg met julle? Maar hier is iets wat ek en jy moet na kyk. Gedurig, elke week. Here, reflekteer my lewe nog u woord. Reflekteer my lewe nog dat Jesus my verlosser is. En as ek dit kan doen, dan weet ek, en ek moet dit gedurig doen, ek bly Jesus volg, sodat mense my kan volg, sodat mense my voetspore kan volg,
en by Jesus kan uitkom.